So ons almal ken die verhaal van die verlore seun. Eintlik nou al baie goed. Ons het nou al soveel keer hierdie verhaal in die verlede gehoor. Maar dit is so 'n ryk verhaal. Daar is eintlik soveel wat mens daaroor kan sê dat ons in een preek nie eers 10% sal kan sê van dit wat regtig gesê kan word nie. Ek lees op 'n stadium dat Charles Dickens, een van die groot romanskrywers van die Victoriaanse era, op 'n stadium gesê het, hierdie verhaal van die verlore seun is die heel beste kortverhaal van alle tye. It's a great story, 'n goeie verhaal. Selfs vir mense wat nie eers gelowig is nie, die literêre vorm en die styl van hierdie verhaal, dis eintlik 'n baie diep en 'n baie mooi verhaal. Dis 'n storie wat alles in het, baie emosies, hartseer, blydskap, daar's hoogtepunte en laagtepunte, daar's spanning, daar's vreugde, heelheid, gebrokenheid. En aan die einde as mens hierdie storie lees, dan klop jou hart ook tog warm. Jy voel tog iets van 'n liefdevolle pa. So my tema vanoggend is 'n vreugdevolle tuiskoms. Hoe lyk jou vreugdevolle tuiskoms vandag? Wat is vir jou nodig om iets daarvan te beleef? Ek dink baie keer as ons mense hoor baie keer dat mense sê, jy besef eers wat jy gehad het as jy dit eers verloor het. As jy dit nie meer het nie. Maar die Here se liefde kan ons nooit verloor. Ons kan ook soms voel ons is dalk ver van die Here of ons beleef nie iets van sy goedheid nie, maar ons kan altyd weer teruggaan. Ons kan altyd weer tuis kom. Ons kan altyd weer sy groot liefde beleef. En dis wat mense in hierdie storie van die verlore seun beleef, hierdie groot, onvoorwaardelike liefde van God. Ons sien sy groot genade. Vir ons as kinders wat soms maar droog maak. Maar God se liefde is groot. Ons ervaar iets van sy warm liefde en die groot blydskap. Ons dink dalk te min daaraan dat God bly is as ons terugkom. Dat hy opgewonde is, dat hy ons tegemoet hardloop, dat hy vreugde ervaar, dat hy ons naby hom wil hê. Maar kom ons lees dan ook hierdie pragtige verhaal, hierdie kort verhaal hier uit die gelykenis hier uit Lukas 15 vers 11 tot 32. Ons lees dit uit die 83 vertaling. Die gelykenis van die verlore seun. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, gee my die deel van my besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie lank daarna nie is die jongste seun alles tot geld gemaak en van die ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe. Nadat hy alles deurgebring het, het daar 'n kwaai hongersoort in daardie land gekom. En ook hy het begin gebrek ly. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het hom na sy plaas toe gestuur om varke op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele wat die varke eet. Maar niemand het hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners. En hulle het almal oorgenoeg kos. En hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelik na my pa toe teruggaan en vir my pa sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry.
Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom: Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense: Maak gou, bring klere, die beste, en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf. Slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. En toe het hulle begin fees vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die musiek en die gesingery. Hy roep toe een van die bediendes nader en vra vir hom wat aan die gang is. En die bediende antwoord: U broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behou en gesond teruggekry het. Toe het die oudste seun kwaad geword en hy wou nie in die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom. Maar hy antwoord sy pa: Kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa. Nog nooit het ek 'n opdrag van pa verontagsaam nie. En vir my het pa nog nooit eers 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feesvier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa so goed met prostituie deurgebring het, terugkom, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom: Kind, jy is altyd by pa, en alles wat pa het is ook joune. Maar ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou wat dood was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore, en ons het hom teruggekry. Ons lees tot sover. So as ons oor paas dink, elkeen van ons het ons eie siening oor 'n pa, omdat elkeen van ons 'n ander pa gehad het. Party mense gaan jy mee praat en gaan sê, ek het die wonderlikste pa gehad. Ander was dalk nie so gelukkig nie. Ander het dalk 'n slegte pa gehad. Een wat die lewe moeilik gemaak het. En ek dink as jy so 'n pa gehad het, dan kyk jy die lewe ook, en jy kyk dalk hierdie verhaal uit 'n heel ander hoek. Dan gaan jy dalk sê, maar hierdie pa moes seker maar sleg gewees het, hy moes hierdie kind sleg behandel het. En daarom verstaan ek dat hierdie kind gegaan het. Hy het sekerlik die lewe van hom hel gemaak. Maar as mens hierdie groot liefde van 'n pa verstaan, en jy lees hierdie deel reg, dan is dit nie wat dit sê nie. Dis nie die pa wat die fout maak nie, is die kind. Hy is die een waar die fout lê. So as ek so in my eie lewe dink, ek is ook bevoorreg om daarom 'n goeie pa te gehad het, wat 'n mooi en 'n positiewe beeld van 'n pa ook by my geskep het. Hy het, soos hulle nou gesê het met die uitveer, hy het ook maar sy foute gehad, en ons het ook maar hier en daar partykeer vasgesit. Dalk omdat ons maar ook bietjie dieselfde is op 'n manier. Maar ek het geweet hy's altyd daar. Hy en my ma was baie toeganklik geweest. Dit was maklik vir ons om met hulle te gesels. Ek het op 'n vorige keer ook vertel hoe ons elke oggend as ons opstaan op hul bed gaan koffie drink het, gesels het, en dan as ons van die skool af kom saam geëet het en die stories van die dag kon vertel. Toe ek nou so gaan sit en dink oor hom, was daar 'n klomp goeie herinneringe wat by my opgekom het. Eerste een wat ek onthou het was, toe ons klein was, ons het elke jaar, hierdie tyd het ons al by Chappies gaan vakansie hou. En ek onthou hy elke oggend as ons opstaan, dan het hy vir ons stories vertel, van die katte en die kraaie. Nou daai tyd op Chappies was al baie katte en al was baie kraaie. Dan het hy vir ons hierdie stories opgemaak, en ons kon nie wag om die volgende dag se storie te hoor nie. Ons het wakker geword net om die storie te gaan luister. Ek onthou het, tyd toe ek baie klein was, het ek so geel stootskraper gesoek. Ja, ek wou die ding bitter graag hê. Ek het my ma en pa getreiter vir baie lank, tot hulle op die ou ende by OK vir my die ding gaan koop het. Ek onthou selfs nog daai tyd, ek was nog baie klein, maar dit was R100 vir die ding daai tyd. En daai tyd was dit baie geld. En
Ek onthou die tyd na skool, dink dit was my 3de jaar toe ek my eerste kar gekry het, waar ek en hy saam vir my een van daai Golf 3'tjies, tweedehandse enetjie gaan koop het. En hoe lekker dit was om dit ook saam met hom te doen. Ek moes later die karretjie verkoop toe ek getroud is om 'n matras en 'n paar meubelstukke te koop. Maar my weer laat besef hoeveel ouers eintlik vir hulle kinders opgee. Hoeveel hulle eintlik doen. Baie paas sit dalk vandag met 'n groot klomp spanning en 'n groot klomp druk en dinge wat moet regloop en dinge wat agter die skerms gebeur wat die kinders dalk nie eens van weet nie. Die kinders sien dit as dis maar hoe dit moet werk. Ons moet maar hierdie dinge hê. Maar die paas moet sorg en versorg. Klomp bekommernisse dra. Ja, ek dink as jy by die huis is en jy het 'n bed en jy het elke dag kos en jy het klere en dan dink jy dis maar hoe die lewe werk. Dis maar vanselfsprekend. Dan moet man net altyd kos en klere en 'n warm bed wees. Jy sien dalk baie keer nie eers meer die wonder daarvan raak nie. Ek baie keer sal jy hoor hoe mense sê maar ek verlang terug na die skooldae. Daai tyd toe ek sonder bekommernisse was, daai tyd toe my pa en ma nog gesorg het. Daai tyd toe ek nie moes bekommerd wees oor petrol of waar die water en ligte rekening betaal gaan word. Maar op 'n stadium kom kinders, dan word hulle tieners en dan sê hulle, maar nou sal ons wil eintlik self ons sake reël. Hierdie huis druk ons nou bietjie vas. Ons wil self besluit, ons wil vryheid hê. Ons wil self in beheer wees. Ons wil self besluit wat die reëls is, hoe laat ons wakker bly, waarheen ons gaan, wat ons koop en wat ons nie koop nie. En ek dink daai baie keer as jy so met ouers ook gesels van kinders wat nou net uit die skool uit is, dan sal hulle vir jou stories vertel van hoe kinders dan eers besef wat dinge regtig kos. Hoe duur goed is. Nou as jy vir jou eie stytjie moet betaal, is dit ewe skielik baie moeiliker. Jy kom agter daai Marie beskuitjies en daai beskuite en daai pakkie chips, moet jy nou self gaan koop. Dit groei nie net meer in 'n kombuiskas soos vroeër jare nie. Skielik kos dinge geld. Dinge wat jy vroeër as vanselfsprekend gesien het. En dan wonder ek, is dit nie baie keer die maniere hoe ons dalk met God ook werk nie. Ons is dalk so in God se teenwoordigheid. Ons is so naby aan die Here. Daar is soveel goeders wat regloop. Hy werk so agter die skerms. Ons weet dalk nie altyd eers wat eintlik verkeerd moes gegaan het nie, maar wat nie gedoen het nie. Ons leef so naby aan die Here dat ons dit as vanselfsprekend begin sien. Is ons altyd genoegsaam wakker om te besef hoe die lewe saam met hom is en hoe die lewe dalk sonder hom sou gewees het. Hoe lyk 'n lewe sonder ons hemelse Vader? As ons na hierdie skrifgedeelte kyk, dan het hierdie jong seun ook nie altyd besef hoe bevoorreg hy was. Hy wou ook sy eie sake reël. Hy was bietjie amper, kom ons sê, ondankbaar. As hy met hierdie versoek kom, van gee my erfporsie. Kenneth Bailey skryf oor die weggaan van hierdie jongse seun. Hy sê die volgende, hy sê 15 jaar lank vra ek nou al vir mense van Marokko af tot by Indië en van Turkye tot by Sudan, uit alle groepe in die samelewing, oor die implikasies van die seun se versoek om sy erflating te kry terwyl sy pa nog leef. Die antwoord was nog altyd nadruklik dieselfde. Die gesprek hieroor verloop soos volg. Hy sal vir hulle vra, hy sê, het enige iemand in jou dorp al so versoek ontvang? As jy nou gaan dink, weet jy van iemand wat sy kind by hom gekom het en gesê het, pa, gee my nou my erfporsie? Antwoord oor die algemeen was, nee, nog nooit nie. Dan vra hy verder, kan iemand eintlik so versoek reg?
Kan jou pa se goed vat terwyl hy eintlik nog leef? Dit gebeur baie keer. Ek dink my ma sou baie ryker gewees het as dit nie vir my was nie. Maar kan jou erfporsie vat terwyl jou ouers nog leef? Dan sê dis onmoontlik. En dan vra hy vir hom, sê nou iemand kom na 'n pa toe met so 'n versoek. Wat sal die antwoord wees van daai pa? Dan sê meeste, hulle sal voel daai pa moet vir daai kind 'n goeie paar klappe uitdeel, 'n goeie loosing gee. Sê hy, hoekom? Sê hulle, want om met so 'n versoek te kom, sê jy eintlik, ek wens my pa was eerder dood. Ek wens hy het nie geleef nie. Ek wil op 'n plek wees waar hy eintlik vir my dood is. In daardie tyd was dit ook baie keer ondenkbaar om die groep, om jou gemeenskap, om jou samelewing, om jou familie net te verlaat sonder enige rede. Dit was waar jy krag gekry het. Dit was waar mense sterk was. Dit was waar beskerming was. Hierdie jong kind kom sê eintlik vir sy pa, jy is vir my dood. Jy beteken niks meer vir my nie. Maar gee my asseblief jou goed. Jy beteken vir my niks, ek soek net jou goed. Jou eiendom. Nou in daai tyd toe dit gewerk het, die oudste seun het 2/3 van die eiendom gekry en die res is dan onder die kinders verdeel. So hierdie seun het so 1/3 van sy pa se eiendom gekry. Nou die wet daaroor staan, lees ons daar in Deuteronomium 21 vers 17 wat praat oor die erfporsies. So hierdie seun kry 1/3 van sy pa se goed. Maar as hy het so gekry het terwyl sy pa nog leef, dan was die wet ook gewees, jy mag nie hierdie eiendom verkoop nie. En tog gaan doen hierdie seun dit. Hy gaan verkoop het, hy sit al hierdie eiendom om in geld. Ons lees dit daar in vers 13. En hy het gedink om ryk te wees is belangriker. Maar hy het ook nie besef hoe vinnig geld vlieg nie. Jong mense verstaan dit nie altyd nie. Dat een keer vir een wat by ons werk, hy het eendag by my gekom, hy het gesê, een van sy vriende het 31 miljoen gewen. En ek sê, weet hy hoe met geld te werk? Hy sê, nee, hy dink nie so nie. Ek sê, die kans is baie goed dat oor 'n jaar of 2 gaan daai man weer arm wees. Hy het so half gelag en gesê, nee, dit sal nie gebeur nie. En ek het vergeet daarvan, en klompie jare daarna toe hy my sien, toe sê hy, jy weet daai man wat die geld gewen het, hy's weer arm. En dis baie keer hoe dit werk. Toe hy weer sien hierdie seun, toe is die geld weg. En hy moet varke oppas. Ewe skielik is hy op hierdie heel laagste skaal van die samelewing. Nou as jy varke opgepas het, kon jy nie eers in die tempel ingegaan het nie. Jy was onrein gewees as jy naby varke was. En hierdie seun se standaarde verlaag ewe skielik drasties. Ewe skielik hoop hy nie meer vir Marie beskuitjies en beskuite nie. Hy sê net, as ek maar net van die pele kan kry wat die varkie eet, dan sal my lewe gelukkig wees, dan sal ek beter voel. Ek wil net van die pele hê wat hierdie varkie eet. Die val voortbestaan word nou ewe skielik vir hom normaal. Die doodsheid, die vuilheid. Ewe skielik is dit die nuwe normaal vir hom. Hy dink weer aan hoe dit was in sy pa se huis. Daai dinge wat hy daai tyd as so sleg gesien het, hy besef, maar dit was baie beter. Hierdie buite in die wêreld leef, hierdie vryheid wat ek gedink het is so wonderlik, is ewe skielik 'n straf. Dis nie naaste my wat ek gedink het dit is nie. Die direkte vertaling, die 2020 vertaling sê in vers 17, toe het hy egter tot sy sinne gekom. Hy het besef, my pa se huis is beter. In hierdie isolasie, in hierdie alleenheid, in hierdie vuilheid, in hierdie hongertoestand, besef hy,
My pa was toe nie so sleg nie. Die lewe wat ek vroeër as vanselfsprekend aanvaar het, is ewe skielik uitsonderlik. Dis ewe skielik wonderlik. Hy besef eers, dit toe hy daar in die koue op straat is, hoe bevoorreg hy was. Hy onthou sy vader se huis. Hy onthou die sorg. Hy onthou die goedheid. Hy onthou die liefde. Wettig kan hy nie meer aanspraak maak op enigiets nie. Alles is weg. Dit is moeilik om nou te gaan sê, vroeër wou ek hê pa moes dood wees, maar nou wil ek weer hê pa moet vir my lewe. Dis eintlik 'n moeilike ding om te sê. Maar sy pa dink nie so nie. Ons sien in vers 20 dat sy pa hom van ver af sien aankom het. 10:1 het hierdie pa elke dag, ek weet nie, daar na sy plaas hek toe gestap, of daar gaan staan in die verte ingestaar, met die verwagting, met die hoop, dat hierdie seun weer sal terugkom. Hierdie seun dink, wat gaan my pa sê? Hy kom besluit het, ek gaan eerder nie teruggaan nie. Ek gaan eerder maar net ver weg bly, en dit sou die pa se hart meer gebreek het. Elke dag het hy gestap met die hoop, van vandag kom my seun dalk terug. En toe hy hom daar in die verte sien, toe staan en wag hy nie vir hom nie. Toe dink hy nie aan alles wat hy nou vir hom gaan sê, en hoe hy hom gaan reghelp, en hoe hy vir hom gaan sê, kyk, ek het jou gesê nie. Hy hardloop hom tegemoet. Hy omhels hom, hy gee hom 'n soen. Nou 'n soen in daai tyd was 'n teken van vergifnis. Daai tyd het die patriarg nie gehardloop nie. Maar vir hierdie pa maak dit nie saak nie. Hy wil net so gou by sy seun uitkom. En sien dat liefde vinniger hardloop as oordeel. Liefde wonder nie oor beheer nie. Wonder nie oor kontrole nie. Hierdie seun het 'n toespraak voorberei. Hy wou sy pa op sekere maniere deur dit wat hy wou sê, wil hy hom oorreed. En sy pa oorweldig hom met genade, met liefde en nabyheid. Sê ek is so bly om jou terug te hê. Nie oordeel of haat of vergelding nie. Dan die oudste broer. Die oudste broer, sou ons dink, het seker nou maar anders gedink. Hy het daarom nie sy pa se huis verlaat nie. Hy was daarom al die tyd daar. Maar as mens mooi gaan kyk, dan kom jy agter, die oudste broer het presies soos die jongste een gedink. As mens na sy houding gaan kyk, na dit wat hy sê, hy en die klein boetie se idees was nie baie anders nie. Baie keer as jy met gelowiges praat, as mens nou hierdie deel lees, dan kan mens sê, maar dit lyk onregverdig. Dit wat hierdie seun skielik kry. Dit is onregverdig. Hy maak so droog, en nog steeds het hierdie pa hom lief. Nog steeds vat hy hom weer terug, slag vir hom die vetgemaakte kalf. En as jy met gelowiges praat, dan gaan 'n gesprek hieroor baie keer soos volg. Hulle sal vir jou sê, wat dink jy van daai mense wat hulle hele lewe lank verkeerd leef, en dan net op hulle sterfbed kom hulle tot bekering, en nou word hulle ook gered? Hoe onregverdig is dit? Hoe verkeerd? Hulle kan hulle hele lewe lang net doen wat hulle wil, en dan kom hulle tot bekering, en nou het hulle ook die ewige lewe. Sulke mense dink nie aan 'n vaderhuis as 'n liefdevolle plek nie. Vir hulle is dit 'n godsdienstige ding. Dinge wat jy moes doen. Jy moes nou maar Sondagoggende vroeg opstaan en kerk toe kom, en jy moes nou maar vir die kerk werk, en jy moes deur die vervelige boeke van die Bybel lees. En jy moes bid, en jy moes al hierdie dinge doen, sodat jy nou eendag die ewige lewe kan hê. Jy moes jouself afsloof. En hierdie mense kan net doen wat hulle wil. Hulle kan in hierdie vryheid leef. En dan net op die einde sê, jammer Here. En hulle gaan ook hemel toe. Daai seun of daai gelowiges
het vergeet hoe dit is om in die huis van die Here te wees. Vergeet hoe dit is om in die teenwoordigheid van die Here te wees. Hulle het vergeet van die Marie beskuitjies en die beskuitjies en die chips in die kas. Hierdie pa wat sê, maar alles wat hy is, was joune. Waar het jy die wonder gemis van dit wat dit is om my te dien? Hoekom sien jy nie die vreugde raak nie? Hoekom voel jy nie veilig in my huis nie? Hoekom voel jy nie my warm liefde nie? Laat my dink aan die dele soos Psalm 37 wat sê, vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. Galasiërs 5 praat oor dinge wat met ons gebeur as ons in hom glo, as ons naby die Here leef, as Jesus ons verlosser is. Hy sê, dan in die gees vind ons liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dinge wat die lewe die moeite werd maak. Baie keer al gesê oor die 10 gebooie, wat eintlik sorg dat ons 'n goeie lewe hê. As ons niemand vermoor nie, wil niemand ons vermoor nie. As ons nie iemand se vrou vat nie, is ons nie in die moeilikheid nie. As ons niemand se goed steel nie, dan is mense liewer vir ons as wat ons hulle goed vat. Die lewe is net beter as ons saam met die Here stap, as ons in sy huis woon. Spreuke 13 vers 9 wat sê, die lewe van die regverdige is vol vreugde. Die lewenslig van die goddeloses word uitgedoof. Romeine 7 vers 22 sê, diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God. Die huis, die reëls in ons pa se huis, is daar om ons vreugde te bring. Is daar om ons 'n mooi lewe te gee. Daai verlore seun, as hy terugkom, dan besef hy hierdie dinge. Hy wat die kamstige vryheid van hierdie wêreld beleef het, wat die swaar kry gesien het, wat gesien het wat dit is om buite die pa se huis te wees, hy besef het, maar hierdie seun wat binne is, sien dit nie raak. Hy wag nog vir sy pa om dood te gaan, laat hy sy erfporsie kan kry. Vir jare sloof hy hom nou al af, sodat hy die erfporsie kan kry, en sy pa sê vir hom, maar jy was altyd in my huis. Alles wat jy is joune. Leef ons nog in daai wonder. Besef ons nog wat dit beteken om in ons pa se huis te kan woon. Vind ons vreugde by die Here. C.S. Lewis se peetkind se naam was Lucy Barfield. Nou C.S. Lewis het daai boek van hom, The Lion, the Witch and the Wardrobe, daai Narnia, het ook 'n fliek daarvan gemaak. Hy het hierdie boek aan haar opgedra. En dan skryf hy 'n brief vir haar. Hy sê, Dear Lucy, I wrote this story for you. But when I began it, I had not realized that girls grow quicker than books. As a result, you are already too old for fairy tales. And by the time it is printed and bound, you will be older still. But someday, you will be old enough to start reading fairy tales again. You can then take it down from some upper shelf, dust it, and tell me what you think of it. I shall probably be too deaf to hear and too old to understand the word you say. But I shall still be your affectionate godfather. En hierdie boodskap van C.S. Lewis aan sy peetkind, is daar 2 dinge wat op 'n manier uitstaan. Eerste ding wat hy sê is, liefde het nie 'n vervaldatum. Ware liefde soos wat God vir ons het, is onvoorwaardelik. Ons kan net na Jesus se groot opoffering gaan kyk. Die feit dat hy eintlik die verlore seun in ons plek geword het, dat hy tussen die varke gaan bly het, eintlik op 'n manier, dat hy die sonde van die wêreld op hom geneem het, sodat ons in die Vader se huis kan wees. Liefde het nie 'n vervaldatum nie. En die tweede tema is, dalk as jy lank genoeg leef, laat jy oud genoeg word, kan jy weer veeverhale begin lees, kan jy weer
bietjie begin soek na die wonder van die lewe, kan jy die bekommernisse agter jou sit. Kan jy weer sien dat die wêreld mooi is. Keer terug na die mooi. Gaan terug na wat mooi is. Eerens moet ons die bekommernisse waarmee ons rondloop vir die Here gee. Besef ons leef in ons Pa se huis. Eerens moet ons weer na die wêreld kyk en sê, maar daar is 'n tipe magic. Daar is ietsie moois. Ons kan ook die goeie in hierdie lewe al geniet. Ons bly reeds saam met die Vader. Ons hoef nie te wag tot eendag. Ons bly in ons Pa se huis. Soms moet ons terugkeer na die mooi. Terugkeer na die plek waar ons die wonder van God se liefde weer opnuut ontdek. Weer op ons eie maniere 'n vreugdevolle tuiskoms hê. So ek kan vanoggend vir ons vra, jy kan by jouself dink, wie is jy vanoggend van die karakters in hierdie verhaal? Dis iets wat Henry Nouwen nogal gedoen het, toe hy op 'n stadium voor daai skildery van Rembrandt, dink vir 4 ure gesit het oor die verlore seun. Vir maande daarna daaroor gedink het, 'n pragtige boek, The Prodigal Son, daaroor geskryf het. Ek het hom in elkeen van hierdie karakters op 'n manier gesien. Sê, is ek die verlore seun? Leef ek dalk vanoggend ver van die Here? Smag ek na sy nabye liefde, sy omgee, sy omhelsing, sy blydskap oor my? Is ek vanoggend dalk bietjie in die koue? Is ek dalk een wat so lank in die kerk is, so lank deel van sy huis is, dat ek dalk ander oordeel? Dat ek al vergeet het, dat ek dinge dalk vanselfsprekend aanvaar? Is dit dalk vir my vandag nodig om te sê, dalk moet ek weer doelbewus 'n bietjie mooi kyk, wat die Here doen, wat die Here sê. Weer besef, ek sien, my Pa is die koning, en ek is 'n erfgenaam, ek is deel van sy huis. Gee die Here dalk vir jou vanoggend die rol van 'n liefdevolle pa. Iemand wat ander moet omhels, ander moet nader trek, moet bly word oor mense wat verlore was, maar terugkom. Is jy daar om te versorg, te beskerm? Mag ons opnuut God se blydskap en sy omhelsing en sy tegemoet hardloop beleef. Eintlik sê hulle baie keer, hierdie opskrif wat hulle vir hierdie deeltjie in die Bybel gegee het, is eintlik verkeerd. Dit is nie 'n gelykenis van die verlore seun nie, dit is eintlik die gelykenis van die liefdevolle Vader. Mag ons ook by God leer wat dit is om 'n liefdevolle Vader te wees. Mag ons nie ons eie dinge wil reël nie, maar mag ons sê, Here, dankie dat U sorg. Dankie dat U my Pa is. Kom ons bid saam. Here, ons liefdevolle hemelse Vader. Here, dankie dat ons in U huis kan bly, in U teenwoordigheid. Here, help dat ons die goedheid sal raak sien. Help dat ons bly saam met U, nie vir ons 'n straf sal wees nie, maar dat ons U warmte sal beleef. Here, help dat ons nie ander sal oordeel nie, maar dat ons ander nader sal trek. Hierdie deeltjie sê op die einde, sê die pa vir sy seun, hy was weg en ons het hom teruggekry. Here, mag ander ook die vreugde ervaar van wat dit is om naby U te leef. Mag ons bly wees oor mense wat terugkom. Here, dankie dat U 'n Vader is wat ons tegemoet hardloop, wat bly is oor ons. Dat U so goed was dat U aan 'n kruis vir ons gesterf het. Dat U ons sondes betaal. Here, ons loof en prys. Amen.